God se vrede kom op hierdie oomblik en maak elke storm stil. Weet jy dat daar is 'n vermoë om in vrede in 'n storm te wees? Jesus het dit gedemonstreer terwyl hy in die boot was. Was daar 'n storm gewees? Maar weet jy wat? Al die ander mense het gepaniek, maar Jesus Christus het rustig geslaap in die boot. Nou sê die woord van die Here vir ons, ons moet nie wees soos die ander nie. Ons moet wees soos Jesus is. En die Here het ons geleer wat dit beteken. Dit beteken ons laat die storm in die Here se hande, want die Here het klaar gesê jy sal aan die ander kant kom. Die Here het klaar gesê jy gaan dit maak. Jy kan rustig wees, dit maak nie saak hoe hoog die golwe is nie, maak nie saak hoe gevaarlik is dit nie. As God sê jy gaan dit maak, sal jy dit maak. En God sê vandag, ek laat my vrede by jou wees. Johannes 14 vers 27 sê, vrede laat ek vir julle na, my vrede gee ek vir julle, nie soos die wêreld dit gee nie, ek gee dit vir julle. Laat julle hart nie ontsteld wees nie. Laat dit nie ontsteld wees nie. Wanneer jy dit doen, aktiveer jy geloof. Wanneer jy dit doen, kom daar vrede in jou storm. En die Here gee vir jou krag en jou sterkte. En mag die vrede van die Here vir jou 'n oorwinning vandag bewerk, 'n deurbraak vandag bewerk. Laat jy dit vandag kan glo en kan weet dat die Here is lief vir jou. Jy is bestem om te wen, jy is geoormerk vir sukses. Jy is vandag die geseënde van die Here. Vader, in Jesus naam dank ek U dat daar op hierdie oomblik vrede kom. Ek dank U, Here, dat daar kalmte kom. Elke storm, Here, wat daar is, het U gesê, U sal ons nie begewe en ons verlaat nie. U het gesê met elke uitdaging is daar vir ons 'n uitkoms. Ons prys U, Here, vir die uitkoms vandag in Jesus naam. Amen. And God bless.